Goeiedag allemaal, dit is Theo. Ons het maandag begin gesels oor daardie onderwerp, wil jy jou wedloop wen? En dan het ons gepraat oor, maar waarom is jy bang? Daar is soveel teenkanting en soveel dinge wat ons hoor, wat ons soms bang maak. En vandag wil ek met jy praat, met hierdie begeerte, ons wil ons wedloop wen, waarom twyfel jy, vra die Here vir jou? Jakobus 1 vers 6 sê vir ons baie duidelik, want hy wat twyfel. Die woordjie twyfel is diakrino in Grieks, wat in hierdie konteks dui op iemand wat van 'n waarheid verskil, of iemand wat wonder oor 'n waarheid. Dink maar daaraan Adam en Eva in die tuin van Eden wat met hulle gebeur het, né? Jakobus 1 vers 6 gaan verder en hy sê, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Nou hierdie storm, hierdie winde waarvan die woord van Here praat hier in Jakobus, is winde en golwe wat totaal en al verwoesting kan saai. En weet jy wat? Jy het geen rede om te twyfel oor die Here se liefde nie. Jy het geen rede om te twyfel oor sy genade of sy ontferming of selfs sy bemoeienis met jou nie. Want luister, wat sê die Here vandag vir jou wanneer daar twyfel in jou hart is? Ag Here, ek wil my wedloop wen, maar ek twyfel, ek wonder. Hy sê in Jeremia 1 vers 4, die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê, Kom ons kyk 'n bietjie in diepte na hierdie gedeelte. Hierdie woordjie woord in Hebreeus is dabar, wat dui op iemand wat praat, iemand wat iets verklaar, iemand wat iets beloof, iemand wat iets sê waarvan hy oortuig is en is die Here wat hier praat. Dis sy woord. Hy gaan verder in vers 5 en hy sê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Nou die woordjie voordat is terem in die broers, wat dui op iets wat nou keurig beplan is vir 'n spesifieke bepaalde tyd. Jy het nie net sommer jou opwagting gemaak in die wêreld nie, man. Die Here sê, ek het jou beplan vir 'n spesifieke tyd en vir iets spesifiek. Hy gaan verder en sê, voordat ek jou moederskoot gevorm het, Yatsar, wat dui op iets wat met 'n hand of met die hande in 'n spesifieke vorm gedruk word vir iets spesifieks. Dis soos 'n pottebakker met klei, né? Jeremia 1 vers 5, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Nou hierdie Hebreëus wat die Here hier gebruik is, yada, wat beteken om iets goed te keer. Jy weet, voordat jy gebore is, het die Here jou geken, het jou gevorm vir 'n spesifieke doel en het jou goed gekeer om jou doel te bereik. En daarom het hy met vrymoedigheid gesê, ek het gedagtes aangaande jou, gedagtes van vrede en van onheil om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Hy gaan verder in Jeremia 1 vers 5 en hy sê, voordat jy die liggaam voortkom het, het ek jou geheilig. Nou daardie woordjie geheilig is Kadash in Hebreëus, dit beteken om iemand spesiaal voor te berei, om iemand af te sonder vir iets, om iemand aan te stel. Hy sê, ek het jou tot 'n profeet vir nasies gemaak. Nabi is die Hebreëus wat dui op iemand wat die leiding moet neem in wat hy doen, wat wys hoe iets gedoen moet word, iemand wat die waarheid uit borrel en uitleef van oorwinning. Hy sê, ek het jou profeet van nasies gemaak, Nathan, om iemand te orden. Die Here het jou bestem vir iets spesiaals. Hy het jou gemaak, hy het jou voorland, hy het jou toekoms, hy het jou destiny vir jou bepaal. Ag, die Here het jou geroep om te midde van ewige storms in jou lewe, jou seile in die Heilige Gees wind te span op koers na jou bestemming, op koers na jou bestemming, jou werk, jou besigheid en wat jy ook al doen. Op hierdie boot waarvan jy die kaptein is, is ander mense wat na jou opkyk, wat op jou vertrou, wat afhanklik is van jou. Dink net daaraan. Ons moet die stem van die Here leer ken. En dit is hoekom Here jou beloof in Jesaja 43 daarvan in vers 1 as hy sê, maar nou so sê die Here, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. En as jy deur diep water moet gaan, is ek by jou, of deur stormagtige riviere moet gaan, hulle sal jou nie oorstroom nie, selfs as jy deur vuur moet gaan, sal jy nie verbrand nie, en die vlamme sal jou nie skroei nie, want ek is die Here jou God. Ag, ek wil jou aanmoedig vandag, seil jou boot deur die storms van hierdie lewe. Jy is nie alleen nie. Jy hoef nie te twyfel nie. Dankie Here, U is met ons. Amen.